Welkom, welkom. En dit is vandag Dinsdag hier so by House of Peace. En vandag gaan ons 'n paar interessante goedjies wys, net so twee goed. Hierdie is een van ons nuwe stowe wat ons gemaak het, wat ons gebruik om bricks mee te maak. Die proses is baie maklik. Ons vat enige donkie of beesmis, meng dit met hooi. Ons pres dit in 'n baksteenpres. Ons sit dit dan hier binne om dit droog te maak en hard te maak, waar dit dan van daar af deurgaan na ons donkie toe, wat dan vir ons warm water maak vir die mans om te stort na 'n lang dag se werk. So daar gaan die donkie op met die geysers en dan onder het ons 'n motor wat die water roteer. En dan hierso is een van ons manne besig om hard te grou. Hallo daar, Carmia. Huh? So ja, daar van daar af, dit is nou basies hierso waar die oond is. En as ons nou terug staan, is die manne hard aan die werk hierso om 'n watchtower te bou, 'n toring, wat ons security guards deur die dag en in die aande op gaan staan. En hulle job is dan om die plek veilig te hou en seker te maak al die families rondom word na gekyk. So Roan, hoe gaan dit vandag? Hoi, lekker, dankie self. Lekker man. Sê my, wat maak julle vandag? Jong, ons is nou besig om hierdie watchtower te bou. Ons het gister het ons al hierdie pale geplant. Hulle is so 1.5 meter diep, net om die water te kan dra. Ons gaan 'n twee verdieping watchtower bou. Kameras opsit vir die veiligheid van die mense hier om ons. O, so die kameras gaan nou reg rondom kyk. So 360. Ja. Okay, dit help daar met die veiligheid, nê? Nee. Ja, definitief. Wat is die doel van hierdie kruispale wat nou so tussenin kom? Support dat hy dat die hele tower nie gaan skeef trek en dit nie. Okay. Ons gaan ons elke styg gaan ons om een pilaar sit en dan gaan ons met die volgende ronde gaan ons vier ander pale in die binnekant sit en dan 'n kruis maak. Okay. So ja. En dan 'n leer wat natuurlik nou gaan Die opgaan. leer gaan van buitekant af kom met railings op die tweede verdieping en alles. En hoe lank is julle nou al besig met dit? Ja, Dit is seker baie werk. Nee, ons het vinnig gewerk, seker so 2 amper 3 dae. Oh wow. Ja. Jessie, dis goed. Ja, dis 'n goeie spannetjie. Okay, wel dan ons volgende video gaan wees as hy klaar is. Ek hoop julle almal sien uit daarna. Roan, baie baie dankie. Julle, tot ziens. Dankie julle almal vir julle harde werk en geniet die dag. Bye bye.